Goeiemiddag. Baie lekker om weer saam te kuier. Ancient Code 333 kan nie wag om te deel wat Abba vir ons vandag gaan wys. Maar eerstens wil ek net sê dankie Sharon Aart. Ek sit vandag bietjie in die studio van Sharon Aart. Julle kan sien die skilderye hier aan my agterkant. Sy's verskriklik talentvol en ek is baie dankbaar teenoor haar. Dankie Sharon en ondersteun asseblief vir Sharon. Koop haar skilderye, dis pragtig. Ons is ook het ook die groot voorreg om gebless te wees, om gaste te wees in Six Olives Bed and Breakfast Guesthouse in Darling. Pieter en Sharon Burger wat ons hier verwelkom en ons bly al etlike dae hier en ons is nog 'n rukkie hier. So dankie vir die blessing julle dat ons hier by julle kan bly en lekker saam met julle kan kuier. Dis lekker hier in die studio, so kom ons begin dadelik. Ons Ons gaan ek gaan die skerm geshare en dan gaan ons begin met ons Ancient Code 333 vandag. Ons gaan vandag kyk na twee woorde. Ons gaan kyk na Shema en na Hafta, so Deuteronomium 6 waar Moses vir die volk gesê het: Shema Israel, Yotevave Eloheinu, Yotevave Echad. En hy het ook gesê en julle ons moet vir Yotevave Hafta, ons moet hom lief hê met ons hele hart. En elkeen van daai het 5 woorde wat hulle omskryf. En Yeshua het hulle kom bevestig. En ons gaan na daai 5 kyk vandag. Maar kom ons elkeen se 5 kyk vandag. Maar kom ons begin dadelik en ons skryf gou-gou Shema wat bestaan uit 'n shin uit. En 'n mem. En 'n ayin. En dit gee vir ons die woord Shema. En dan het ons onder die lyn en ons trek daai lyn vir 'n rede. Ons gaan nou kom by die verduideliking van hoekom daai lyn is. Ons gaan almal duidelik sien hoekom hy daar is. En ons het 'n hafta onder die lyn, né? So alef en 'n hy en 'n wet. As hy 'n kolletjie gehad het, was hy 'n bet, né? En dan die taal. Was hy? En daar's ons twee woorde. Shema en 'n hafta. Nou, Shema, kom ons recap net gou-gou. Shema beteken 5. Hear, listen, obey, react and understand. Dis wat Shema beteken, né? Een woordjie, 5 betekenisse. 'n Hafta ook 5. You are to love Yotevave your God with all of your heart, all of your soul, all of your strength, all of your being, all of your resources and all of your understanding. Albei eindig op understanding, né? So en Yeshua dit kom bekragtig in die Gospels, in die good news, in die evangelies, né? Het hy hierdie twee kom bekragtig toe hy gevra is wat is die grootste gebod en hy het hierdie aangehaal, né? Hy het Moses aangehaal. So as ons gaan kyk, Shema is 'n shin en sy waarde is 300 en hy's natuurlik die 21ste letter van die alfabet. Maar die shin dui vir ons op die vlamme, die vuur. So wanneer ons agterkom, ons het nie geshema nie, ons moet shema. Wanneer ons agterkom wat dit beteken om gehoorsaam te wees aan Torah, né? Want die Bybel is mos cover to cover. Alles is van toepassing behalwe enigiets wat met bloed te doen het, want dis volbring. Maar verder moet ons shema, ons moet gehoorsaam wees aan die woord soos wat Torah en deur die hele Bybel vir ons die woord, die Tanakh, die Bybel vir ons voorgeskryf word, né? Die Ou Covenant en die Nuwe. En daarom bevind ons in hierdie vuur, die purification fire, waarin ons bevind as ons nou agterkom. Ons het nou nie geshema nie. So nou is ons in hierdie vuur, in die midde van hierdie vuur. Dis pynlik, is nie lekker nie. Ons is in hierdie vuur, né? Nou, die mem is eintlik ons liefde. Hoekom? Want dis die 13de letter. So dit dui vir ons op ahava, dis dieselfde waarde as ahava wat 13 is, maar dit het ook 'n waarde van 70. Van 40. Ekskuus tog. Van 40.
baie belangrike 40 daai. 40, né? En dan kom ons by die ayin. Ons gaan nou verduidelik wat alles beteken. Dan kom ons by die ayin. Hy is die 16de letter en sy waarde is 70. Right, so kom ons begin. So ons is in die 4, maar as ons besluit, ons neem vir Yeshua aan, ons Johannes 13 vers 16, 3 vers 16, for Yahweh so loved the world, he gave his only son, so that everybody who believes in his son will be saved and not be destined for death and destruction. Yahweh also said that he sent his son to save the world, né? In 3 vers 17. So met ander woorde, daai liefde wat Yeshua sê, no one, in John 15 verse 13, sê Yeshua mos, no one has greater love than he who laid down his life for his friends. And you are my friends if you obey my commands. So as ons besluit ons obey sy commands, dan word ons sy vriend. En ons kom in die liefde. So ons kom uit die vuur uit en ons kom in die liefde, né? En dan in daai situasie van in die liefde van Yeshua het ons 'n keuse. Ons kan net soos Israel 40 jaar lank back and forth. Yeshua 4, Yeshua 4, Yeshua 4. En ons kan onsself derentyd in die 4 bevind, want ons se maar nie heeltemal nie. Ons se maar bietjie, maar ons se maar nie heeltemal nie, né? So nou bevind ons onsself tussen Yeshua en die 4. Ons is nou soos die saaier wat die saad in die vlak grond geval het en dit kom op, maar dit het nie water nie en dis nie in die vrugbare grond nie. So poep, verwelk die plantjie en ons is dood. So dan gaan ons terugvuur, né? Of ons besluit nee, Yeshua is ons alles, ons het hom lief met ons hele hart, net soos wat die woord sê ons moet doen, en ons word ge-elevate na die next level toe, want 16 is 8 plus 8, né? So ons weet nou uit ondervinding uit dat die letter get is 8 en get is mos 'n deur. Dis 'n deurgang na die nuwe toe. So wat gebeur as ons deurgaan na die nuwe toe? Ons moet die oue af lê, né? So ons lê hier die oue af, maar ons lê dubbel die oue af. Ons gaan nie terug na die 40 toe nie en terug na die 4 toe nie. Ons gaan na die next level toe. Ons word ge-elevate na die next level en ons is 8 plus 8 en daai 16 beteken ons is eintlik in die geestelike realm. Ons word in die gees word ons opgelig. Ons kom in die geestelike en nie meer in die vleeslike nie. Ons lewe nou in die geestelike, né? Nou kyk wat mooi wat gebeur wanneer ons in die geestelike lewe. Ons breek deur die barrier en ons kom by die 1. Want daai is die eerste letter. En ons kom by daai 1, né? En daai 1 beteken echad, one with God. 1 met God, né? Ons word 1 met Abba Vader. Deur Yeshua en ons Shema word ons 1 met Abba Vader, né? Ons word 1 met hom. Ons word saam met hom 1. Ons word saam met hom in sy presence inkom. Ons ag man, dis net wonderlik, is dit nie? En dan gaan ons na die hy toe, wat ons gaan in die hy en 2 keer in Yahweh se naam kom die hy voor. En daai hy is mos nou die waarde van 5. En 5 is power, breath, grace, genade, né? Dis die genade wat ons ondervind, dis die power wat ons ondervind, want ons is nou 1 met Abba Vader en ons kom in sy nabyheid. Ons word nou eintlik daai situasie van 1 Korintiërs 2 vers 9. For no eye has seen, no ear has heard, and no one's heart has imagined what God has prepared for those who love him. Ons kom in daai, ons is nou in daai troonkamer, ons is in daai skatkamer om te kry wat God prepared for us that no one can imagine, né? Maar nou omdat ons daar is, nou kom ons in die Shekinah in. Met ander woorde, ons kom in John 14 verse 23, if you love me, sê Yeshua, you will obey my commands, and if you obey my commands, my Father will love you, and we will come to you and make our home with you. Die byt is die tent, die home, die tabernakel. So die Shekinah, Abba het vir Moses gesê, build me a house, a tabernacle, so that I can Shekinah with mankind. Shekinah is die Hebreeuse woord vir dwell, so that I can dwell with mankind, so that I can be with mankind. En hierso het Yeshua dit vir ons moontlik gemaak deur ons gehoorsaamheid, dat Abba Vader saam met Yeshua binne in ons kom dwel. Ons word die tabernakel en hy dwel binne in ons, né? En dan
is ons die alef en die taf. Ons is alles omvattend. Ons word hierdie mens wat ten volle voorbereid is om 'n instrument vir God te wees, soos wat laasweek se parasha was, lega. Abraham het hier begin, net soos enige iemand het hy hier begin, en hy het deur die pad gestap, deurgebreek, en hy het eers daar uitgekom. Toe word hy deel van die covenant, nê? En so is ons deel van daai covenant, en ons word nou volledig deur Abba Vader toegerus. 2 Timothy 3 verse 16. All scripture is God-breathed and is valuable for teaching the truth, correcting of faults, convicting of sin, training in right living, so that every person chosen by God can be fully equipped for every good work. Dit is waarheen ons daar beweeg, nê? En ons is in daai. Maar ons kan besluit om bo die lyn te bly en daai 40 heeltyd back and forth te gaan, nê? Maar die een ding wat ek vergeet het ook hierso is, kom ons kyk gou na daai 70. Daai 70 dui op nasies. So wanneer ons geshema het en Yeshua ontvang het en ons besluit ons go for it en ons gaan in die spiritual realm in, ons gaan deur die twee vlakke en ons kom op level 2, dan kan ons na die nasies toe gestuur word om te disciple. Lega, talmidim, ons word voorberei om talmidim, disippels te gaan maak vir Yeshua, vir ons koning Abba Vader, word ons gekies om disippels te gaan maak. Ons kan hulle dan tewila, hulle immerse, né? En dan kan ons na die nasies toe gaan. Maar dis alles in daai gehoorsaamheid. Nou, die belangrike ding wat ek net wil sê is, die van ons wat vanoggend in die Daily Kotado was, ons het Mishle, wat Proverbs, wat Spreuke van Salomo is, 21 vers 3 ontvang vanoggend, en dit het gesê, dit het gesê, to do what is right. Kyk nou mooi, né? To do what is right. Hierdie is right. And just is more pleasing to Yutaivabai than sacrifice. Kyk nou mooi, sluit die twee by mekaar in, né? En as ons dan na die agterkant van die kaartjie gaan kyk, dan is dit Spreuke 21 vers 21, en dit sê, he who pursues righteousness, né? Onthou Romeine 4 vers 25, but Yeshua, who was delivered over to death because of our offenses and raised to life in order to make us righteous. Abraham het righteousness pursue, hy het dit heeltyd pursue deur sy lewe, want onthou, sy calling was die fulfilling van sy purpose, né? So in sy calling het hy gestap towards sy purpose. So ons calling is die journey na ons purpose. Dis hoe dit werk, né? So Abraham het in sy calling het hy gestap in hierdie righteousness. En daarom sê Jakobus 2 vers 23, and the passage in the Tanakh was fulfilled, which says that Abraham had faith in God, and it was credited to his account as righteousness. He was even called God's friend. Oh, sommer God's friend, né? En dit is wat gebeur wanneer ons hierdie doen. Ons word God's friend as ons shema en ahafta, as ons leefstyl instel om te shema en te ahafta. En dan sê Spreuke 21 vers 21. He who pursues righteousness and kindness finds life, prosperity and honor. Ek vertrou hierdie was wonderlike openbaring van Abba Vader vir ons almal gewees vandag. Ancient Code 333. My grace and shalom be yours in full measure.